As ek opstaan of ek gaan... Hallo, ek is Bobby van Jaarsveld. Ons vat Liefling die movie Staatsteater toe. En Jan is op soek na sy nuwe liefling. En in my hart voel ek jou. O, ek kan nie wag nie, meer om jou te sien nie. Mama, ek wil 'n man hê. My hart behoort nou net aan jou. Sy is baie blond. Stel jy belang om te audisie vir die rol van Liefling? Vir meer inligting, besoek www.liefling.com. Liefling, jy weet. Sterkte aan almal wat inskryf. Liefling, ek wag.